Goeiemiddag. Ek weet sommer dit gaan baie goed met almal van julle. Jammer dat ek nou weer in die rye video moet maak. Maar hierdie laaste tyd hardop ek maar geweldig bietjie rond om alles net 'n plek te kry en gereeld te kry. Dan ook so vir geloofsdag. In verband met geloofsdag het ek weer 'n paar reëlings wat net bykom wat ek dink julle net almal in ag moet neem. Ek was nou by die perseel gewees en nogmaals baie dankie vir die eienaars van die perseel wat soveel moeite insit. Om dit vir ons mense en ons volk reg te kry om ook gedoop te word ensovoorts en alles wat daarmee ook gepaard gaan om die geloofsdiens op sigself ook moontlik te maak. Ons stel dit regtig hoog op prys en die moeite en arbeid wat julle ook daarin sit. Vir die res van ons is 'n pragtige plek. Daarom ook dan hierdie boodskap. Dat ons ry omtrent so 30 km grondpad van Olifantshoek af. Die eerste helfte is maar bietjie skurwerig, so hou neem dit maar net in ag, ry asseblief stadig, ry asseblief veilig. En tweede helfte is baie mooi en ek glo julle sal dit met gemak dan ook so kan ry. Omdat ons nie weet hoeveel mense daar kom nie, is die terrein natuurlik of die gebou natuurlik kan net soveel mense hanteer is baie, maar ons weet mos nie hoeveel mense daar op dit is afgeleë ensovoorts ensovoorts. Maar sou daar te veel mense opdag, wat ek tog my te beroep op julle doen, bring elkeen asseblief sy eie sambreel saam en bring elkeen ook sy eie opslaanstoel dan ook saam of 'n stoel net ten minste dan ook net saam. Versou die gebou dan ook te klein wees en ons mense dan nie te om hulle dan ook te akkommodeer. As jy dan verstaan ook wat ek dan ook bedoel. Jy bring jou eie eetgoed, jy bring jou eie eetgerei, jou eie eetgoedjies en kom neem asseblief, kom geniet die dag saam met ons en asseblief bring jou ramshorings saam. Ek wil graag hê ons moet die dag ook op ramshorings blaas. Is tog iets wat ons in die skrif leer in Numeri hoofstuk 10. Met ons feeste en met ons samekomste moet ons daarop blaas sodat dit wat ons doen in gedagtenis gebring kan word dan ook voor ons Hemelse Vader. En omdat ons doen wat ons beloof het, wil ek graag hê ons moet ook die dag dan op ons ramshorings blaas. Ek heg 'n program vir julle aan wat daar gaan gebeur en ook met die GPS ligging met 'n klomp nommers van gastehuise vir as julle in die omliggende gebiede moontlik wil slaap en daar ook wil inboek. Ek hoor daar's mense wat van ver af kom, ry asseblief veilig. Ek praat later in die tyd weer met julle sou daar iets voorkom of voorval onvoorsiene omstandighede. Ek hou julle dan ook op hoogte van die reëlings en die situasie daaromtrent rondom die diens, die geloofsdag byeenkoms. Soos ek gesê het, daar gaan geleentheid wees vir doop en ook om kinders die hande op te lê en kinders te seën. Ek sal julle hierdie dag ook in my lering ook verduidelik wat die diepere betekenis daarvan en wat dit dan ook alles behels. So moenie gestres word daaroor en enige persoon is dan ook welkom wat opreg is, volksgenoot, om sy hart dan ook van ons Hemelse Vader te gee. So ek heg die program vir julle aan en mag Vader se seën met elkeen van julle wees. Ons gesels weer. Totsiens.